En hier sit die twee direkteure van Elektrodiesel Groep hier so by my en dit is Christo Kroon hier so langs my en Bino Etzebeth. Goeiemôre meneere. Lekker om julle hier te hê. Kom ek begin met jou. Kom ek begin met. Julle het nou 'n vreeslike suksesvolle besigheid Elektrodiesel, né? Waar kom die besigheid vandaan? Hoe is hy ontstaan en so? Ag weet jy Dawie, dit hierdie is 'n 3-generasie besigheid wat in 1959 geskep is deur my oupa in Marikana, ja. 'n Paar jaar later, ek dink dit was omtrent 1968 het die besigheid geskuif Rustenburg toe, wat meer sentraal was. En in die vroeë 80's het my pa aangesluit by die besigheid en toe my oupa oorlede was in 1994, Christian Steyn, het my pa die besigheid oorgevat en sy naam is Jaap Kroon. En toe jy nou daar. Nou wat so goeders doen julle nou eintlik en hoeveel takke het julle en in watter bedrywe is julle oral besig? Ons is regtig gefokus op die heavy duty auto electrical mark en dit sluit in vir mynbou, dis boogrond en ondergrondse mynboumasjinerie, busse, trokke, militêre voertuie en eintlik enige 24 volt auto electrical sisteme. En hoe lank is jy nou al betrokke? Hoe is jou betrokkenheid? Ek is nou al betrokke aangesluit in 2008. 2009, so ek is nou al wat so 8 jaar wat ek saam met Christo die ding roei, so. Nou, is daar spesifieke produkte en goeders wat uitstaan in die bedryf vir jou? Ja, buiten ons Duracell en ons Delco Remy en daai. Ek verstaan glad nie wat jy nou sê nie. Wat so goed is dit? Dit is maar alternators en starter produkte waar ons alleen of meeste van die alleenregte het in Suider-Afrika om die produkte te bemark. Met ons werkswinkels, al ons werkswinkels by al ons takke is vol toegerus om enige werk te kan hanteer, panels te bou, harnasse ook te bou en dan ook designwerk op enige voertuie en daai goed. So ja, ons is so daar's 'n verskeidenheid van produkte en goeders. En ek dink julle verteenwoordig mos ook vir internasionale vervaardiging. Is julle alleen verteenwoordiger van 'n aantal van hierdie produkte? Op 'n klomp van die produkte is ons. Ja, ons is nou tans besig met 'n nuwe produk, Duracell automotive batterye. Julle Reax batterye is swaar diens, heavy duty batterye vir groot masjinerie. Dan doen ons Delco Remy starters en alternators en die Mali groep. Uiteindelik het ons 48 aktiewe internasionale verskaffers aan ons besigheid. 85% van die produkte voer ons direk in en versprei dit direk aan ons meer as 120 aktiewe kliënte. Ja. En ek meen hier is nou jy sê jy was so 8 jaar of so by die maatskappy betrokke en so en wat nou in 'n baie suksesvolle maatskappy is. Daar moet tog vir jou ernstig geheim wees. Wat is die rede vir die sukses? Dis maklik. Ek dink 3 woorde: werk maak sterk. Ons het 'n great klomp mense wat by Elektrodiesel werk. Ons is 'n familie. En ek dink met die eerlike openlike manier hoe ons besigheid doen en die voorbeeld wat vir ons gestel was en wat ons nou wat ons ook stel, veral tussen my en Christo, die respek wat ons vir mekaar en vir die mense het, is ongelooflik en net om daarin te stap, net om daai, as ek kan sê, daai vibe te vang, hoe dit is om daar te kan wees, dis amazing. Ons is regtig geseën. En die planne, watse planne het julle nou volgende? Daar is altyd 'n volgende plan. Ag nee, ons plan hou nooit op hier daai. Ons het altyd iets waarmee ons besig is, 'n nuwe projek wat ons wil aanpak. Ek dink ons is 'n klomp jong mense bymekaar wat nog regtig dryf van ons het wat regtig hard werk om 'n sukses te maak en om vorentoe te gaan. So ons het elke jaar gaan ons oorsee en ons gaan soek nuwe produkte. Ons gaan ons probeer altyd kyk vir nuwe geleenthede en om vorentoe te gaan. En die bedryf waarin jy is 'n bedryf wat besig is om groter te word en te groei. Dit hou nie opgroei nie. Ja, kyk, ons is ook besig in ons buurlande in Zimbabwe, Botswana, Mosambiek. En dan so ons is regtig. Ek weet ander mense sê ons is die ekonomie doen nie goed nie, maar lyk my julle daai nuus het julle nog nie gekry nie, né? Ja, dit kom maar van alles van baie harde werk en goeders, Dawie, ons kan regtig nie kla nie. Elektrodiesel se direkteur Bino Etzebeth, hy's 'n direkteur aan Christo Kroon wat vanoggend by ons draaike maar baie dankie dat julle by ons draaike maak het en ons het meer entrepreneurs soos julle nodig, kan ek sê.